As ek nou terugdink aan al die kere wat ek met ouens gestry het oor die groot versus die klein doop, dan is daar een ding wat ek elke keer beleef het. Ek het beleef dat ouens wat teen die klein doop is, my beskuldig dat ek A B C D glo terwyl dit glad nie is wat ek glo nie. Dit is asof hulle nooit reg kon verstaan wat dit is wat lê agter dit wat ek glo oor die klein doopie. Maar die omgekeerde is ook waar. Dieselfde gebeur wanneer ouens teen die groot doop reageer. Hulle hulle vat amper dit wat die ander ouens sê en hulle maak iets daarvan wat daai persone glad nie glo nie. En hier is die slegste deel. As ek luister hoe ouens die klein doop verduidelik aan ouens wat glo aan die groot doop, dan hoor ek dikwels dat ouens wat die klein doop gebruik self nie verstaan waaroor dit regtig gaan nie en in hierdie video wil ek graag met jou werk oor wat is die diepste waarheid wat lê agter die klein doop so kort nadat ek my eerste gemeente instap is daar hierdie storm wat losbars want daar's van die gemeentelede volwasennes wat hulle laat groot doop het en hulle praat daaroor en dis 'n hele commotion in die gemeente en soos die ding nou ontplooi het het ek twee goed in my self ontdek die eerste een is dat ek nie reg was om ouens te help om die doop reg te verstaan nie daar was net te veel gapings in my eie manier van dink en verstaan en die tweede ding wat gebeur het is dat ek ontdek het dat mooi teologiese filosofiese redenasies eintlik nie baie help nie. He. Dit maak dit word dit net moeiliker. En ek het ontdek dat waarna ek moet soek is 'n gelowige manier om te verstaan wat gebeur tussen God en die kind wanneer ek hierdie kind doop. Wat gebeur in hierdie ruimte in die spasie tussen God en die kind en ek moet dit op 'n gelowige manier leer verstaan. So na die storm toe nou in die gemeente verby is, het gelukkig na 'n paar maande begine stilraak. Soos julle mos nou maar weet, hoe gaan dit? Ou raak weer besig met 'n klomp ander goed en die doop en die nadink oor die doop skei weer op die agtergrond. En so 'n paar jaar later as ek uit die bediening uit, ons is Pretoria toe en ek het 'n Jacaranda gemeente gehelp is daar deeltydspredikant. So terwyl ek daar werk, is ek die volgende Sondag verantwoordelik vir doop en die telefoon ly en raai wat, een van die vroue lidmate. Sy wil my nou kom sien oor die doop. Want sê sy vir my, ek is nie seker dat ek my kind wil laat doop nie. Ek sê vir haar, "Hy's reg, kom, kom kuier vir my." So sy kom in. Sy is nog nie eers by die deur in, sy sê vir my. Luister, ek wil net vir jou twee vrae vra. Eerstene, hoekom het jy jou eie kind gedoop? Tweedene, hoekom doop jy nog kinders? En hat so swaarheid oor my gesak want jare gelede het ek begine dink daaroor. Ek het intussen dit gedink daaroor. Ek het myself beter uitgesorteer. Maar ek het nog nêrens gaan sit en op 'n logiese geordende manier probeer om vir iemand te verduidelik waarom doop ek kinders. So ek was al was ek in myself uitgesorteer in daai stadium, nie uitgesorteer in my kop om dit te kan verduidelik nie. So ek sê toe maar vir jy die vraag wat jy vra het nie 'n eenvoudige antwoord kan nie vir jou 'n kits antwoord gee in 2 of 3 minute nie. Sy sê vir my dis alre. Maar ek wil nog steeds my antwoord hê. Hoekom doop jy jou kind en hoekom doop jy ander kinders? En ek het op daai oomblik geweet ek kan nie alles vir haar gee nie. Want is doodgewone week se so goed wat ek mos vir jou gee. Maar ek moes op daai oomblik vir myself uitsorteer. Wat lê agter my oortuiging dat ek my eie kind en ander kinders kan doop? Wat is die kern van die kern van die kern van daai oortuiging? Wat is die diepste essensie wat aan my die vryheid gee om 'n kind te doop? En dis hierdie essensie wat ek vandag vir jou wil gee. En ek gaan dit doen deur twee stellings te maak en dan hierdie twee stellings redelik breedvoerig vir jou te help verstaan. Hier is die eerste stelling. Jy kan net die kinderdoop verstaan as jy die groot prent van die hele Bybel verstaan. Jy kan net die kinderdoop verstaan as jy die groot prent van die hele Bybel verstaan. Ek wil jy weet mos nou as jy voor in jou Bybel blaai, kyk by die inhoudsopgawe Dan is die Bybel mos in twee dele verdeel, die Ou Testament en die Nuwe Testament. En ons het so groot geraak, en meeste van die tyd dink ons eers daaroor. Maar as jy nou net vir 'n oomblik dink, dan verstaan jy, maar as die Bybel dan die Ou Testament en die Nuwe Testament is, dan beteken dit dat die tema wat dwars deur die hele Bybel loop, is hierdie een van die testament Dis 'n Ou Testament en ek weet, maar is nog steeds die testament wat dwarsdeur die hele Bybel loop. En dis nou een van die ongelukkighede dink ek in die vertaling van die Bybel is dat ons soms tyds algemene woorde wat mense gebruik gebruik en dan nie by die kern uitkom van wat dit regtig er is want Die woorde Ou Testament en Nuwe Testament kom oorspronklik van die ou beriet is die Hebreëse woord. Die ou verbond en die nuwe verbond. Die woord wat vertaal word met testament moet eintlik vertaal word met verbond. En en daarmee wil ek vir jou sê maar luister hier, dink net vir oomblik dat dwars deur die Ou Testament Doors deur die Nuwe Testament van begin tot einde, is daar een tema. Een tema. Die verbond. En ek wil vir jou sê jy jy moet verstaan dat die Bybel is die boek van die verbond. En dit word beskryf in die Ou Verbond en die Nuwe Verbond. En daarom is dit so belangrik jy jy moet verstaan wat lê opgesluit in hierdie woordjie verbond. Jy moet helderheid hê oor wat beteken hierdie woord verbond. En ek sou dit nou op baie maniere vir jou kon verduidelik, maar ek het gedoog kom ons speel 'n bietjie Afrikaans. As jy al oukei daarmee. Kom ons speel Afrikaans. Die selfstandige naamwoord is verbond. So wat is die werkwoord verbind reg verbind nou wil ek hê jy met weer verbind vat en vir my 'n ander selfstandige naamwoord gee nie verbondie verbind 'n vasbaak 'n verbintenis is dit nie 'n verbintenis en dis die dis die goue draad wat jy die ou en die nuwe testament loop God se verbintenis of verbond of kan ek Afrikaans praat sy kommitment aan my en jou Die Bybel is die boek wat die verhaal vertel van God se verbintenis of kommitment aan my en jou as mense Mawaselfs as ek dit gesê het Het ek het nog nie genoeg gesê nie. Ek moet meer sê want doodgewoon julle sien nou die oomblik as ons praat oor 'n verbintenis en dink 'n ou in 'n kontrak wat jy opstel, jy dink in 'n regsdokument en dis nie hierdie is nie 'n regsterm nie. Verbond is 'n verhoudingsterm. Dis 'n term wat praat oor 'n spesifieke soort verhouding tussen twee mense en hoe dit werk. Dis 'n verbonds verhouding. Dis 'n committed verhouding. Dis 'n verhouding waarin ek my verbind het aan die ander. So lank, lank, lank gelede op 'n sonndagmiddag sit ek en Rihanna daar in Mabelhol onder die doringbome in die tuin en gesels. Nou net voor dit het die familie bymekaar gekuier En daar was 'n hele gespotterry geweest dat ek dalk kan ouers vra, daai naweek. Eerste naweek wat ek op die plaas kuier en hulle dink ek gaan ouers vra. En kooppa toe nou al bietjie geskimper gesê, "Luister, moet ek my hal geweer gaan haal?" En ek het geweet dalk is dit nou nie hierdie naweek die regte tyd nie. Maar die middag sit ons onder die bome gesels en omdat dit daai 'n gespotterry was, kom dit op die tafel. En ek en Rihanna begin gesels oor hoe lyk ons twee se pad vorentoe? Hoe lyk ons verhouding vorentoe? En daar onder raai doringbome dit ek die middag my hart en my lewe aan Rihanna verbind. Ek het my kommit om met haar 'n lewenslange pad te stap van liefde en sorg vir mekaar. Ek het 'n kommitment gemaak En ek het al gesê so sal ons verhouding lyk. Jy sien daai oomblik is 'n keuse wat ek maak om my hart en myself aan haar te verbind, maar te gelyketyd is daai oomblik die plek waar ek sê so gaan ons verhouding werk. So gaan ons ons verhouding doen. Dit gaan 'n committed verbonds verhouding wees. En is op 'n soort gelyke manier wat die Bybel dan praat oor hoe God hom aan ons verbond of verbind of committ. Van die woorde sê dieselfde. Die, die Bybel sê dat in hierdie woordjie verbond lê daar iets opgesluit van God wat sy hart aan my en jou verbind en homself aan my en jou verbind en te gelykertyd sê ek sal met jou op pad loop van committed love. Ek kom jou pad loop van verbonds liefde en verbonds trou en verbonds sorg. Ek sal 'n verbondsverhouding met jou hê. Sien dis 'n verhoudingsterm. Dis nie 'n tegniese term nie. So as jy nou deur die res van die Bybel lees en ek gaan net vir jou 'n paar tekste gee, registreer net. Eksodus 6:7. Levitikus 26:12. Deuteronomium 7 vers 6, Deuteronomium 14 vers 2, Deuteronomium 26 vers 19, Deuteronomium 29 vers 13, Jeremia 7 vers 23, 11 vers 4, 24 vers 7, 30 vers 23, 31 vers 1, 31 vers 33, 32 vers 38, Es겔 11 vers 20, 14 vers 11, 36 vers 28, 37 vers 23, 37 vers 27, Hosea 1 vers 10, Sagarija 8 vers 8, 2 Korinte 6 vers 16, Hebreërs 8 vers tot 10, die hele Hebreërs 8 tot 10 en Openbaring 21 vers 37. In al hierdie tekste hoor jy die tegniese verbondsformule en dit klink so: Ek sal vir jou 'n God wees en jy moet vir my 'n volk wees. Kan jy dit hoor? Verbond gaan oor 'n verhouding wat God wil inrig wat sê ek wil my so aan jou verbind dat ons in 'n wederwysydse verhouding staan ek en jy In die Bybel is die boek wat die verhaal vertel van God se ou verbintenis of verbond en van sy nuwe verbintenis of sy nuwe verbond En ek koop jy hoor waarom sê ek om na klein goedertjies in die Bybel te kyk so teksies oor die doop sonder dat jy hierdie groot tema of goue draad deur die Bybel verstaan maak ie sin nie Daarom wil ek vir jou vra wil jy nie net so oomlik binne toe kyk vir jouself vra verstaan ek waaroor die verbond praat verstaan ek dat dit alles te maak het met hoe God sy verhouding met ons definieer en inrig. Verstaan jy reg met jou hart dat die Ou Testament en die Nuwe Testament is die verhaal van God se verbond of verbintenis of commitment aan my. Verstaan jy dit? Want dis waar jy moet begin as jy wil dink oor die dood Die tweede stelling wat ek nou wil maak is om te sê die Ou Testament, die, die verhale in die Ou Testament is 'n demonstrasie van hoe God sy verbintenis aan ons doen in die praktyk. Die verhaal van die Ou Testament is die verhaal wat vertel hoe God gedemonstreer het in die praktyk hoe hy verbond doen. So. Ehm um, ek moet natuurlik vir jou deel van die verhaal van die Ou Testament verstel jy net weer vertel dat jy net weer helder sien hoe dit werk. En dit begin nie by die begin. As jy nou die skepingsverhaal lees, dan kom jy as jy hom genoeg keer lees, 'n baie interessante ding agter. Die verhaal word so vertel. Die Here skep eers ruimte, donker ruimte en die volgende oomblik zip hier hang die aardbol. En dan begin hy werk om die aardbol in die atmosfeer, in die stratosfeer om te maak dat hierdie aardbol 'n plek kan wees vir lewe. En dan werk hy op die aarde, grond en in see van mekaar af weg het daar lande en see kan wees en hy sit plante daar, groen plante en plante wat vrugte dra en hy sit diere daar, ehm uh, wilde diere, makdiere en hy sit visse daar, grootes en kleintjies. En dan gee hy ook die son en die maan en die sterre die son is die energiebron wat hierdie plante kan help om suurstof te te skep waarvoor hoekom sodat die mens op hierdie aarde kan lewe wanneer God die mens vir my en jou skep as die mooiste en die beste deel van sy skepping Dan doen hy dit eers nadat hy vir ons die heel beste plek voorberei het om in of op te lewe. God is voor die skepping reeds besig om te dink oor en te beplan oor my en jou as mense en oor hoe om vir ons 'n plek te skep waar ons 'n goeie lewe kan hê. Ek hoop jy hoor. God se verbintenis aan my en jou kom reeds van voor die skepping af. Hy is hartgrondig verbind aan my en jou as sy mense op hierdie aarde. Van sy begin, van die begin af, van voor die skepping is af was God se bedoeling dat hy in 'n verhouding met my en jou sal leef terwyl jy op die aarde leef. Dis sy ontwerp. En dit sê vir my en jou van altyd af is hy aan ons verbind. Hoe met dit verbond. Die dis die eerste ding wat jy moet verstaan oor verbond in die verhaal van die Ou Testament. Die die tweede een uh wat jy moet verstaan en in jou gedagtes vasmaak is oor hoe God werk. Nadat die Here hulle nou geskep het nou in ons op hierdie plek en hulle in die hele wêreld, hulle kan visvang, hulle kan bou, hulle kan jag, hulle kan al hierdie goed doen, 'n wonderlike plek. Maar die Here sê ook maar as gries, dan mag jy dan van 'n sekere boom nie eet nie. En dan gebeur hierdie ondenkbare ding dat die mens kies om wel te eet. Dat die mens kies om uit God se ontwerp weg te breek. Want in die keuse van hierdie vrug draai die mense rug op God en sê hy ek is God van my eie lewe. Ek wil my eie lewe lewe leef soos ek dit wil hê, op my term. En hulle stap weg van God af. As jy nou die storie lees, toe hulle wegstap, wat doen God? Hy agtervolg hulle. Hy, hy soek hulle op hy soek hulle op want dis soos dis dis hoe sy verbintenis aan die mens werk hy neem die initiatief hy gee die eerste tree hy reik uit hy agtervolg ons want hy is so verbind aan die mens dat hy die beste vir my en jou wil hê sy hart is aan my en jou verbind en hy as persoon is aan my en jou verbind en daarom selfs wanneer ons kies om in sonde te lewe, dan agtervolg hy ons. Dan neem hy die initiatief. Wel ten spyte van die Here, die feit dat die Here die initiatief geneem het, bly die mense sonde lewe. En dit raak net erger en erger en erger soveel dat die Bybel sê dat God daar gekom het dat hy gedink het, ek wil hulle almal vernietig. Dood het wus. Hierdie skepping wat ek vir hulle geskep het, is beter dan toe om voort te gaan sonder hulle. Maar hy doen dit nie. Hy doen dit nie. Want so gaan die verhaal van die Ou Testament dat God kom na Noag toe en sê Noag, ek wil met jou 'n nuwe begin maak. Hierdie mense, die hele ontwerp wat ek gemaak het, stikend gebreek. Maar ek wil met jou 'n nuwe begin maak. Bou hierdie ark en kry jou mense bymekaar. Ek gaan almal vernietig behalwe vir jou en jou familie. En saam met julle, omdat ek my aan julle verbind, gaan ons 'n nuwe begin maak. Bou die ark en ek wil jy moet hoor want dit is die derde ding wat jy moet hoor oor God se verbintenis omdat hy aan ons verbind is kom hy elke keer met 'n reddingsplan om ons te red a van straf op sonde en b van die gaals wat sonde in ons lewe bring god se verbintenis gee geboorte aan 'n reddingsplan en daarom red hy vernuig in sy familie. In begin hy voor. Ken julle die storie? Alles loop weer verkeerd. Alles loop weer verkeerd. En die mense leef net weer al slegter en slegter sonder God en op hulle eie terme. En die netto effek daarvan is dit die ontwerp wat God gebou het, sy droom, sy plan vir ons almal is in stukkende is in skerwe stukkend gebreek. En net soos met Adam en Eva en net soos met Noag kom God om 'n nuwe begin te maak. Neem God die initiatief en hy kom nahou toe met die naam van Abraham. En nou moet ons in meer besonderhede Na Abraham se storie kyk as jy wil verstaan hoe werk God se verbond of sy verbintenis. Die eerste ding is God kom na hom toe. God neem die inisiatief en hy sê vir Abraham: "Luister hier, trek weg na 'n ver land." Toe. Hy gee nie vir hom die koördinate vir die plekkie. Hy sê nie wat die land se naam is nie, trek pel. En Abraham, interessant genoeg, wel, hy moes gehoor het wat die Here gesê het want hy oorweeg dit. En nou sê die Here vir hom saam daarmee: Ek wil jou saunt toe vat. Maar weet jy Abraham, kom ek wil vir jou sê, ek gaan my aan jou verbind. En wanneer ek my aan jou verbind, is dit waarin ek met jou op pad is. Jy s'l 'n eie land hê. Jy s'l 'n groot volk word en jy sal die een word deur wie ek ander volkerre seën. En Abraham glo dit en hy trek Hy trek, hy pak se kameele en hy gaan. Maar maar hier op die oppervlakte as hy sy familie bymekaar kry en sy eieendom pak as hy kameele pak, dan lyk dit asof Abraham regtig glo. Maar glo nie regtig nie. Hy, hy sukkel om te glo dat die dat die God van die hemel en aarde om in 'n ouetjie soos Abraham sal verbind en van Abraham 'n volk maak met 'n eie land en mense wat tot seën verander is. Hy kan dit nie glo nie. Hy kan dit nie aanvaar nie. Hy sukkel daarmee. En ek dink jy weet nou uitrede gehad want hy is die vrou was heel wat ouer as so ons almal wat hier sit. Uitrede gehad om te sukkel ook. Maar hy hy, hy kon dit net nie glo nie. Ah, En daarom doen hy sekere goed. Niemand mooi luister. Hy probeer van sy kant af die Here help dat die Here sy beloftes kan laat gebeur. Hoor jy hulle die storie? So, die eerste ding wat hy doen is hy vat sy neefie saam, Lot. Want sien, hy kan verder aan Lot se kinders as sy eie aanneem en dan is daar 'n nageslag. Dan kan hulle volk word in 'n land. Hy wil van sy kant af iets doen om God te help dat God se beloftes kan waar word. So entjie verder op die op die reis waarop hulle is, val hulle bietjie vas. En terwyl hulle vasval, is een van die redes om met die ouens daar sien hoe hierdie hoe ouderdom Sarah vrou nog 'n mooi vrou is. En nou is nou's Abraham bang. Sien nou, hulle weet as my vrou Daar het hulle my nou hier in die tronk smaai dat hulle my vrou kan kry. So nou moet hy weer die Here help. So hy lieg, hy sê dit is my suster. Want hy wil die Here help sodat die Here hulle kan vat op hierdie pad, sodat die Here sy beloftes kan nakom. Nog so 'n eentjie af in eentjie in die pad af van hierdie storie. Nou raak hy al ouer. Toe besluit hulle alrei, kom ons kry 'n surrogaatma. Hulle het gedink dis 'n moderne ding, glad nie. Kom ons kry 'n serugaat ma. Hulle kry 'n slavin by wie Abraham dan 'n kind het want sien Abraham kon nie glo dat God se kommitment wat sy belofte insluit egges en dat God regtig met hom op pad sou intoes nie. En daarom probeer hy van sy kant af iets doen om God te help. Alles wat hy doen is net uitdrukking is uitdrukking van net een ding en dis sy gesukkel om te glo dat die groot God hom regtig aan hom wat Abraham is verbind het en dat hy sy beloftes sal waar maak. En is hierdie gesukkel van Abraham wat God dan by die plek bring dat hy dat hy dink ek voel ek moet vir ou Abraham 'n bietjie help dat hy kan glo. Hy sukkel 'n bietjie. Hy dink hy moet nog iets doen. Hy dink hy moet my help. Dalk moet ek hom help dat hy reg kan glo. Ek het my my hart en my self aan hom verbind en ek is ek is op pad met hom na hierdie toekoms toe. En die manier wat die Here besluit het om dit te doen is om 'n formele verbondseremonie met Abraham te hou. Sy verbond met Abraham is lankal in plek. Hy het homself lankal verbind. Hy's lankal kommit dit aan Abraham. Maar nou besluit die Here om Abraham se ongeloof, sy sukkel om te glo dat God hom so verbind aan 'n mens, om dit te help regstel. Gaan dit met Abraham 'n formele verbondseremonie hê. Nou in daai tyd was formele verbondseremonies 'n ding wat die oues geken het. Volkere het met mekaar verbonde besluit en dan het hulle as die verbond gefinaliseer is, het hulle 'n seremonie gehad om te bevestig dus nou ons verbond. So is hier nou een volk is wat nou regtig hierdie sterk ouens is en hierdie ouens wat almal wil slaan en doodmaak en die langs aan is die ander ouens, hulle is almal hierdie oudtjies met die sagte hande en die en die wit velletjies omdat hulle die hele tyd agter die rekenaar sit, dan sluit hierdie twee vol, volke so 'n verbond wat sê ons is nou aan mekaar commited verbind verbond. En as hulle nou klaar die die terme van die verbond onderhandel het, dan kom hulle by die plek wat hulle die amptelike verbond seremonie hou. Verbondsseremonie so gelyk. Hulle vat 'n klomp diere en dan kapp hulle hierdie diere middeldeer en sit dit so weerskante van 'n paadjie neer sodat die bloed afloop in hierdie paadjie tussen die helftes van die karkas. En dan gaan die verbondsverteenwoordigers, dis net nou die oud, dis twee ouens, elkeen verteenwoordig een volk. Dan gaan staan hulle aan die een kant van hierdie paadjie en dan ruil hulle hulle klede. Dis nou soos na rugby wedstryd die ouens strye ruil. So ruil hulle hulle klede. Maar hulle sê daarmee iets. Daai daai ruil dit beteken Al my lewensmiddels is joune. Ek sê, sê daarmee al my motors, al my spaarrekenings, al my kos, al my klere, al my vakansieplekke, ek sal jou dien met my middelle. Dis joune. Hier's my hem om te sê. Dis wat hulle is vir ons verbond. Is hulle klaar is daarmee dat hulle dan hulle wapens gryp? En daarmee het hulle gesê al my oorlogsmoontlikhede alle maniere waarop ek veg en kan veg sal ek vir jou tot beskikking stel en ek se vir jou veg tot die dood toe as iemand jou bedreig sal ek instorm met alles wat ek het om vir jou te veg as hulle dit nou klaar gedoen het dan stap hulle nou deur hierdie bloedpad tussen die karkasse wat nou also jellierig is, loop jy, loop hulle loop so. Die hulle daardeur. En terwyl hulle die geluid hoor van die weet hulle. Met hierdie stap deur die bloedpad sê ek, ek sal vir jou veg al kos dit my lewe. Soos hierdie dier se bloed gevloei het, kan my bloed vloei en sal ek dit laat vloei om jou te beskerm maar dit ook iets anderste gesê elke tweede het gesê as ek nie by ons verbond bly nie kan jy my doodmaak kan jy my bloed laat vloei snel so nie nou aan die ander kant kom met hulle hulle gode geroep as 'n getuie vir hierdie verbond so ons het dit nou vandag sien hulle het te eet gesweer Aan die einde vir die is hulle aan die ander kant is dan swer hulle eet by hulle gode en hulle sê daarmee as ek nie hierdie verbond hou hierdie verbintenis hierdie soort verhouding as ek dit nie met jou hou nie kan my god my dood maak. En ek hoop julle beginne hoor dat formele verbondssluiting soos 'n baie ernstige ding vir hulle in daai tyd. As hulle klaar is daarmee hulle mes vat in hulle palms gesny 'n diep sny. Nee, jy weet nou ons is tieners of ons kinders so net so ou. Halwe bloeddruppeltjie, hulle het hom gesny dat die bloed loop. En hulle het daarmee in die eerste plek gesê my bloed kan vloei as ek hierdie verbond hou nie. Jy kan my doodmaak. Maar wanneer hierdie hierdie sny genees is, was hierdie teken die hele tyd in jou gesig. As jy hand oopmaak, sien jy, "Ah, ek is verbind aan daai ou. Ek staan in 'n formele of 'n amptelike verbond met daai ou. Ek het my committ in daai ou. Alles committ." Dit was 'n teken wat hulle dag vir dag herinner het om staan in hierdie verhouding. En in die einde het hulle dan 'n verbondsmaaltyd gehad. 'n Eete van wyn en brood. 'n Verbondsmaaltyd wat hulle gesê het weet jy ons is nou baie meer as kollegas. Ons is baie meer as venote. Ons is bloedbroers. Nee, ons is eintlik nou meer as bloedbroers want ons het 'n verbond met mekaar. En daarom eet hulle 'n ete wat sê ons is regtig nou aan mekaar verbind. Ons is in 'n verhouding. Ons is vriende. Deur hierdie seremonie net vir jou te vertel is daar is daar goed vir jy moet oplet en verstaan. 'n verbondssluiting was 'n oomblik wat ons dit amptelik maak. Dis 'n dis 'n amptelike dis hierdie sluiting van die verbondie. Dis die amptelike bevestiging en verklaring dat ek staan met jou en so verbintenis of kommitment of verbond wat nie gebreek kan word nie. Dis daai oomblik wat aan ons altwee moet verseker, dis hoe ons verhouding nou werk. So het dit in daai tyd gedoen. En wanneer Abraham sukkel om te glo dat God hom aan hom as Abraham verbind, dan kom die Here en sê: "Kom ons doen 'n formele verbond seremonie. En dan doen die Here so 'n formele verbond seremonie met Abraham. Genesis 15 vers 8. Maar Abraham vra: "Hoe sal ek weet dat ek dit sal besit, Here my God?" Hoor jy hulle? Hy glo, my glo ookie. Vers 9. Toe beveel die Here Abraham, vir Abraham: "Bring vir my 'n vers, 'n bok en 'n skaapram, almal 3 jaar oud en 'n tortelduif en 'n jong duif." Abram het, het alles vir die Here gebring en dit middeldeer gesny. Hy het elke helfte teenoor die ander helfte neergesit vir hierdie bloedpad van die verbondseremonie. Die roofvoels het op die karkas begin toesaak, maar Abram het hulle weggejaag. Teen sononder het 'n diep slaap Abram oorval. Angs. 'n Groot donkerte het hom oorweldig. Alles is reg vir die verbondseremonie. En Abraham is in hierdie semikoma, in hierdie diep daai donkerte is heel moontlik nie 'n buitekant donkerte nie, maar binnekant donker, 'n diep neerter neergedruktheid of depressie is hy daar langs die kant van hierdie opgestelde verbondseremonie. Toe die son ondergaan, En dit donker was, gaan daar skielik 'n oond wat rook en 'n fakkel wat brand tussen die stukke vleis deur. Terwyl Abraham aan sy kant lê, en hy sien hom kom. Op daardie dag het die Here 'n formele verbond met Abraham gesluit. En ek ek hoop jy het gehoor. Hoe God die inisiatief weerneem. Hy kom na Abraham toe. Maar wanneer die verbond gesluit word, waar's Abraham? Hy is die langs die kant in sy donkerte in sy semi-bewuste toestand in sy slaap, noem dit wat jy wil, maar hy's nie deel van die sluiting van die verbond nie. Hy neem nie deel as een van die partye nie. God gaan alleen daardeur. En dis die, die Dit is seker die die kern van die kern van die kern van die manier waarop God hom aan ons verbind. Hy doen dit eensuidig. Geleerde het so 'n mooi woord monopleuries. Hy doen dit eensuidig van sy kant af. Geen voorwaardes van wat jy moet doen of wat ek moet doen of wat ook al nie. Dit kom heel volledig eensuidig van sy kant af. Hy doen dit omdat hy so God is, omdat hy hom op so 'n manier aan my en jou verbind. Ek lees vir julle Hebreërs 6 vers 13. Toe God aan Abraham die belofte gemaak het, het hy niemand groter as homself gehad by wie hy dit met 'n eed kon bevestig nie. Jy onthou nou aan die einde van die verbondseremonie, is daar hierdie eed wat hulle sweer by hulle gode. Hy het nie een gehad groter as homself nie. Daarom het hy dit met 'n eed by homself bevestig. Vers 17. En om met God aan die erfgename van die belofte bo alle twyfel twifel wou verseker dat Sy besluit onveranderlik onveranderlik is, het hy dit met 'n eed gewaarborg. 'n Eed wat hy by homself geneem het. Kan ek vir jou sê wat dit teken? het in dood eenvoudig dat God sê ek bevestig my verbintenis aan jou en ek sweer dat ek aan jou verbind is ek sweer by myself en alles wat ek is dat ek so jou verbind is in 'n formele verbond sluit sodat Abraham dalk net kan begine glo dat God se verbond of verbintenis of commitment so werk. Dis nie wat hy doen nie. Hy's eers by nie. Dis nie wat hy bydra nie. Dis nie sy sy iets wat hy hoef bytevoeg by dit nie. God verbind hom uit homself op grond van homself aan om my eensydige en hy kom probeer Abraham help om dit te verstaan die Here formele verbond slutting te doen. Maar ehm um, ek dink nie die Here het gedink is genoeg nie. Want hy doen nie net die een ding nie. Hy doen meer as dit. Hy kom gee ook vir Abraham 'n teken. 'n teken Om te herinner, jy onthou nou die teken van die hand wat gesny is in normale verbondseremonies. Die Here kom gee ook 'n teken aan Abraham om hom almekaar te herinner dat God so aan hom verbind is met 'n eed. Genesis 17:10. Die Here sê aan die woord: "Dit is my verbond wat moet geld vir jou en jou nageslag. Elke lid van die manlike geslag onder julle moet besny word." Julle moet besny word aan die voorruit. Dit is die verbondsteken. Dis die teken van my verbintenis aan jou. Dis die verbondsteken tussen my en julle. Nie tussen julle en my nie, dis tussen my en julle. Vers 24: Abraham was 99 toe hy besny is. Vers 26: Abraham en Ismael, sy kind is presies op dieselfde dag gesny. Anders net een ding wat ek wil hê jy moet raak sien en hierdie tweede ding wat die Here doen om vir Abraham by 'n punt te bring dat hy regtig glo God se kommitment aan my werk so. Let net op. Die teken word deur Abraham en sy kind Ismael op dieselfde dag ontvang. Abraham is 'n ou man en hy ontvang hierdie teken. En Ismaël is 'n kind en hy ontvang hierdie teken. Want sien die, die punt is nie regtig wanneer ontvang hy hierdie teken nie. Die punt is dat hierdie teken vir hulle sê God het hom aan jou verbind. God het hom op 'n op 'n manier waar hy eet by homself geneem het en hy homself gesweer het aan jou verbind want God is so, God werk so. En hierdie teken moet jou herinner, God is so, God werk so. Dis hoe hy hom aan my en jou verbind. So kan ek nou terugkom by die vrou se vraag oor die doop. Sy wou 'n antwoord hê oor die doop die seremonie en ek het nie op daai oomblik vir haar die antwoord kon gee nie want voor jy die vraag oor die doop en die seremonie van die doop wil beantwoord moet jy eers in jou eie hart vir jou 'n antwoord kry op drie vrae is die eerstene het jy God al regtig leer ken is die God van die verbond. Die een wat hom aan jou verbind, aan jou kom het. Het jy regtig? Die tweede vraag. Verstaan jy met jou hart dat God se verbintenis eensydig is en dat jy niks hoef te doen as 'n teenprestasie nie. Hy doen dit omdat hy so is en omdat hy so werk. Die derde een staan jy dat God hom ook aan jou en jou kinders verbind onafhanklik van enige teenprestasie en dat die ou en die nuwe testament vir ons vertel die verhaal van hoe God op hierdie manier hom aan ons verbind sê my voor jy my vra oor die doop het jy God al so leer ken regtig Dis die diepste diepste rede hoekom ek my eie kinders gedoop het en vandag nog kinders kan doop. Omdat iewers in my hart, nie hier waar my teologiese rasionele filosofiese goed gebeur nie, iewers in my hart het ek God leer verstaan as die God van die verbond. Het ek ontdek onafhanklik van wat ek doen, onafhanklik van my teenprestasie onafhanklik van die vraag of ek verstaan werk God so. Hy kom verbind hom aan ons. En elke keer as ek 'n kindie voordoop sien ek met my geestesoë verby die seremonie en die teken van die doop. En ek sien die een wat hom aan my jou verbind en ek ervaar weer die die on, ongeloofbare waarheid dat ten spyte van my verbind God hom aan my om met my 'n verhouding te bou wat verbondmatig, commitment gebaseer, verbintenis gebaseer en God het nie verander nie. My Hemelpa, want dit so gedoen het met die ouens in die Ou Testament met Abraham is vandag nog dieselfde en is vir altyd dieselfde. En hy verbind op vandag nog op hierdie manier aan my. So wanneer ek die kinders doop, sal jy baie keer sien dat ek 'n bietjie bewou word asof jy nou die arme kind jammer kry vir alles wat nog voor lê dis nie waaroor dit gaan nie dis 'n bewoningheid omdat ek hierdie ongelooflike werklikheid dat God hom met 'n eetheid gesweer by homself dat hy hom verbind aan my en aan jou en aan my kinders en aan jou kinders iemand het hierdie kinders dood dan ervaar ek dit as 'n werklikheid so eg soos hierdie staander en dan weet ek God is so en dan doop ek met 'n vrymoedige hart omdat ek God se verbond verstaan hoe hy hom verbind hoe hy kommitted is van ons as mense. Omheen, so jy moet verbond verstaan. Jy moet verstaan dat verbond iets sê oor die styl waarin God sy verhouding van sy kant af op sy manier met die mens inrig. Sonder dat ons enige seggenskap daaroor het, sonder dat ons regtig 'n bydrae lewer. Verbond sê dat God homself by homself aan my en jou verbind sonder enige verdienste. En as ek dit verstaan en ek sien dit weer eens op nuut bevestig in die kinderdoop, dan bring dit my in verwondering oor die God van my lewe. En dis waar ons moet kom as ons kinders wil doop.